Almal wat bly is, sê 'n bietjie amen. Amen. Wel, ek is dan bly, die meeste is bly. En die wat treurig is, sê amen. Kan kom dat ons later vir jou bid, hoor. Broers en susters, ons lees saam in die woord van die Here vanmôre uit Johannes, die 5de hoofstuk vanaf vers 1. Johannes 5 vanaf vers 1. Hierna was daar 'n fees van die Jode en Jesus het opgegaan na Jerusalem. En daar is in Jerusalem by die skaappoort 'n bad met 5 pilaargange wat in Hebreëus Bethesda genoem word. En daarin het 'n groot menigte siekes gelê, blindes, krepeles en lammes wat op die roering van die water gewag het. Want 'n engel het op 'n bepaalde tye in die bad neergedaal en die water geroer. Die een wat dan eerste ingegaan het na die roering van die water het gesond geword aan watter siekte hy ook al gely het. En 'n sekere man was daar wat 38 jaar aan sy siekte gely het. En toe Jesus hom sien lê terwyl hy geweet het dat hy al 'n lang tyd siek was, sê hy vir hom: "Wil jy gesond word?" Die sieke antwoord hom en sê: "Ek het niemand om by die bad te sit as die water geroer word nie, en terwyl ek kom, gaan ander voor my in." Jesus sê vir hom: "Staan op, neem jou bed op en loop." En dadelik het die man gesond geword en sy bed opgeneem en geloop, en daardie dag was dit Sabbat. Die Jode sê vir hom wat genees was: "Dit is Sabbat, dit is vir jou nie geoorloof om jou bed te dra nie." Hy antwoord hulle: "Hy wat my gesond gemaak het, hy het vir my gesê: neem jou bed op en loop." Hulle vra hom: "Wie is die man wat vir jou gesê het: neem jou bed op en loop?" Maar hy wat gesond geword het, het nie geweet wie dit was nie, want Jesus het hom verwyder, omdat daar 'n skare op die plek was. Daarna het Jesus hom in die tempel gekry en na hom gekyk en gesê: "Kyk, jy het gesond geword, moenie meer sondig nie, sodat daar nie iets erger met jou gebeur nie." Die man het gegaan en aan die Jode vertel dat dit Jesus was wat hom gesond gemaak het. Tot sover die Here seën sy woord aan ons harte vanmôre. Dis wonderlik dat die woord van die Here sê die Here Jesus was by hierdie geleentheid op pad na Jerusalem gewees. En terwyl hy op pad was na Jerusalem, toe onderbreek hy sy reis om by hierdie poort aan te gaan waar mense gelê het in hulle ellende. Nou dis so wonderlik dat die Here Jesus altyd daar is en dat hy altyd sal stil staan by mense waar daar ellende is en waar daar pyn is en waar daar smart is. Ek het sopas weer begin om die evangelies deur te lees. En dit is net wonderlik wanneer 'n mens die evangelies lees en jy lees dat oral waar die Here Jesus gekom het, het hy mense aangeraak en het hy mense gesond gemaak. En as dit vir my so mooi waar die woord van die Here ook sê dat hy mense innig jammer gekry het. Met ander woorde, hy het 'n jammerte en hy het 'n empatie gehad vir mense wat ly en mense wat in smarte verkeer. En wat vir my so wonderlik is dat die Here Jesus as 'n mens na hom kyk, hy's nie 'n aannemer van die persoon nie, maar hy stel belang in elke mens. En hy gee vir elke mens om wat op die aarde is. Nou broer en suster, ons lees hier dat hier was 'n klomp lammes en krepeles en blindes by mekaar. Nou ek wil vanmôre sê, dit is vir my eintlik 'n prentjie van die menslike ras. Ook in die tyd waarin ons lewe, mense wat diep in ellende gedompel is, wat 'n persoon nodig het om hulle te help om uit daardie ellende te kom. Maar wat vir my wonderlik is, die paradoks van die evangelie is dit. Vir 38 jaar sit daai man langs daai bad, maar in een oomblik se tyd toe kom die Here en hy raak hom aan en hy staan regop en hy's volmaak en volkome gesond. En ek wil vanmôre sê, dit is die paradoks van die evangelie, dat iemand op die een oomblik nog 'n helverdiende sondaar is, 'n drankverslaafde, 'n verdowingverslaafde, en in 'n oomblik se tyd dan word mense se lewe kragtadig verander deur die evangelie van Jesus Christus. Halleluja! Hy het nog nie verander nie, hy bly dieselfde gister, vandag en tot in
As u wil hê u geloof moet gebou word, gaan lees weer die 4 evangelies deur en gaan kyk wat die Here Jesus gedoen het. En ek wil sê, dit wat hy toe gedoen het, wil hy nog vandag doen. Hy sê, ek gaan weg, maar ek gee aan julle die mag om selfs groter dinge te doen as wat ek gedoen het. Broer en suster, God soek net instrumente waardeur hy kan werk en waardeur hy verheerlik kan word. Prys sy wonderlike naam. 38 jaar ly hy aan die siekte. Ek wil sê, it is no secret what God can do. What he has done for others, he can do for you. Halleluja, as u dit vanmôre kan glo, kan hy dit vir u doen. Maak nie saak vanmôre wat jou probleem of jou frustrasie vanmôre is nie. Die Here wil jou omstandighede verander, want hy het gekom om verandering te bring. Halleluja. Halleluja. Die Here Jesus het nie net sy uiterlike mens aangeraak nie, maar hy het ook sy innerlike mens aangeraak. Ek wil vir u sê, die Here Jesus sien hom lê. En die Here Jesus kyk verby daai fisiese mens. Hy sien dit is nie net hierdie man wat plat lê nie, maar dis ook sy gees wat plat lê. En ek wil vanmôre sê, daar's ook vanmôre baie mense op die aarde wat miskien nie liggaamlik plat lê nie, maar hier innerlik lê hulle plat. Hulle het moed opgegee, soos hierdie man het lankal moed opgegee. Na 38 jaar het hy geen moed meer gehad nie, totdat die Here Jesus op die toneel verskyn het. En toe hy op die toneel verskyn, toe verander alles. Hy het moed opgegee en sy toestand aanvaar en gaan lê. En so is dit dat mense baie keer op 'n plek kom waar hulle maar eenvoudig hulle toestand aanvaar en maar net eenvoudig gaan lê en sê, wel, niks sal ooit verander nie, alles sal dieselfde bly. Ek wil vanmôre sê, terwyl ek bly lê, sal dit so wees. Maar die oomblik wanneer ek reageer op God se woord en ek begin doen wat die woord van die Here vir my sê, dan sal ek God se wonderwerkende krag in my lewe ervaar. Halleluja. 'n Mens se liggaam het nie 'n wil nie. Die liggaam kan nie vrywillig beweeg nie. Dit reageer op 'n mens se wil. En daarom is 'n mens se wil so belangrik. Die Here kom vir hierdie man wat al 38 jaar daar langs die plek lê, langs die bad lê, en hy sê vir hom, wil jy gesond word? Ten spyte van die feit dat hy 38 jaar daar lê, vra die Here vir hom die vraag. En ek wil vanmôre sê dat die wil van die mens is belangrik. Voordat jou liggaam kan beweeg, moet jy eers jou wil beoefen. 'n Mens se wil kan baie keer tussen jou en God staan. Dit kan tussen jou en 'n wonderwerk staan. Die spreekwoord sê, waar daar 'n wil is daar 'n weg. En ek wil vanmôre sê, dis waar daar 'n wil is, en broer en suster, wat belangrik is dat 'n mens by daai plek sal kom waar jy 'n wilsbesluit neem. Ek wil sê, party mense is so selftevrede dat hulle nie kan verander nie. Ek wil vanmôre sê, my broer en my suster, selftevredenheid is 'n probleem. Solank as wat 'n mens met jouself tevrede is, kan daar nie 'n verandering in 'n mens se lewe plaasvind nie, en kan daai wonderwerke nie in jou lewe plaasvind nie. Nou, hy sê toe die Here vir hom sê, nou maar, wat is jou probleem? Toe sê Here, hy sê hierdie woorde, Here, ek het niemand. Nou die Engels sê dit baie mooi, hy sê, I have no man. I have no man. Broeders, is dit die grootste probleem wat die mense vandag het, is dat baie mense het 'n filosofie. Baie mense het godsdiens. Party mense het net genoeg godsdiens om hulle miserabelik te maak. Ek wil vanmôre sê, wanneer 'n mens werklik die Here Jesus in jou lewe het, dan is jy 'n blymoedige Christen en jy straal die liefde van die Here Jesus uit. Die Bybel sê, al sou ons die tale van mense en engele spreek en ons het nie die liefde nie, dan het ons 'n klinkende metaal en 'n luidende simbaal geword. Ek wil vanmôre sê, wat die mense
nie, maar hulle het 'n man nodig met die naam van Jesus, hy wat gekom het om te soek en te red, hulle wat verlore is, om hulle uit te haal uit die dieptes van sonde en hulle name te skryf in die boek van die lewe. Prys sy naam. Maar hulle ken hom nie. Ek wil vanmôre sê, vanmôre is daar ook baie mense op hierdie aarde wat sê, Here, ek het niemand. Daar's vanmôre baie eensame mense, daar's vanmôre baie siek mense, daar's vanmôre baie eensame mense wat sê, Here, ek het ook niemand om my te help of wat na my kan uitreik nie. En broer en suster, dit is so belangrik dat ons sal besef dat ons nie net op hierdie aarde is vir onsself nie, maar dat ons op hierdie aarde is om 'n verskil te maak. Ek wil vanmôre sê, dit is wonderlik om te weet dat 'n mens gered is en dat jou naam in die boek van die lewe geskryf is. Maar dit is ook belangrik dat 'n mens sal besef, jy is nie net gered vir jou eie ontwil nie, maar jy's gered om by ander mense betrokke te raak. Ek wil vanmôre sê, 'n mens se getuienis is so belangrik. Jy weet, wanneer 'n mens preek, kan jy sê, ja, die pastoor het nou maar net 'n preekie gaan saamstel. Maar wanneer 'n mens getuig, dan praat jy van 'n persoonlike ervaring. Jy praat van dit wat God in jou lewe gedoen het en 'n verandering wat hy daar gebring het. Baie mense het dan tot bekering gekom as gevolg van ander mense wat vir hulle getuig het van die wonderlike liefde en die genade van die Here. Prys sy wonderlike naam. Nou, 'n mens kan besluit of jy 'n ornament wil wees en of jy 'n instrument wil wees. 'n Mens kry mooi ornamente, ja, mooi om na te kyk. Maar broer en suster, ek wil vanmôre vir u sê, almal is mooi wat vanmôre hier sit. Maar ek wil sê, die Here het ons nie geroep om mooi ornamente te wees nie. Maar hy het ons geroep as instrumente waardeur hy kan werk en waardeur sy naam verheerlik kan word. Is daar baie mense wat nee, ek is te swak en te hulpeloos. Ek kan nie, maar broer en suster, die woord van die Here sê, hy wat in julle is groter as hulle wat in die wêreld is. En ek wil vanmôre sê, as hy wat in my is, wat groter as die wêreld is, in my is ek in staat om enige iets te doen. Paulus sê, ek is tot alles in staat deur Christus Jesus wat my die krag gee. Weet jy, baie keer is daar mense wat eensaam is, wat maar net verlang dat daar iemand sal wees wat na hulle sal luister. Baie keer soek mense nie 'n antwoord van hulle probleem by jou nie, hulle soek iemand wat bereid is om net met 'n empatiese oor na hulle te luister. Ek het dit mos terwyl ek in die bediening was, ek het eenmal jare terug het dan in die gemeente gehad, as ek by haar kom sit, dan begin sy praat en ek kry nie 'n kans om 'n woord in te kry nie, totdat ek sê, kom dan die swart, ons bid nou saam. Maar ek wil sê, sy het 'n behoefte gehad om te praat, en ek was bereid om te luister. Broer en suster, die Here het vir ons een mond gegee en 2 ore. Weet jy hoekom? Omdat ons meer moet luister as wat ons praat. En dit is so belangrik dat ons bereid sal wees om ook na ander mense te luister. Nou sê hy, Here, ek het niemand. Nou ek wil sê, ongelukkig is daar in die kerk van die Here Jesus ook baie broer en suster niemands. Ek hoor nou nie in ons gemeente, ek glo ook nie in ons gemeente is daar, nee, ons het nie 'n broer, suster, niemand hier nie. Maar broer en suster, ons het broers en susters niemand. Hierdie man het gesê, Here, ek het niemand, en weet jy wat, die Here wil hê, ons moet nie niemand wees nie, maar ons moet 'n iemand wees vir iemand anders, wat in nood en wat in smart verkeer, en ons moet by hulle betrokke raak. Partykeer is 'n mens so betrokke by jouself. En weet jy, dan word jy die ellendigste van alle mense, want kyk, almal van ons het rede om moedeloos te voel baie keer. Almal van ons het rede om partykeer daar diep onder in die dale te gaan sit, maar weet jy wat, die oomblik wanneer jy betrokke raak by ander mense en by hulle nood en by hulle probleme, dan vergeet jy jou eie probleme.
Raak betrokke by ander mense en hulle probleme en jy gaan jou eie probleme gaan jy vergeet. Daar moet 'n hartsverandering plaasvind. Ek wil vanmôre sê die Here Jesus glo ek is die antwoord op elke probleem. Daar was eenmal 'n ou seentjie in die klas en die juffrou vra vir hom, wat is 8 minus 5? Toe sê hy Jesus. Toe sê sy, maar hoe kan jy dan sê die antwoord is Jesus? Toe sê die pastoor het gesê die antwoord op alle probleme is Jesus. En ek wil vanmôre sê, ek stem in hom saam vanmôre, die antwoord op alle probleme is Jesus Christus, die Seun van die lewende God, wat alle mense so lief het, want so lief het God die wêreld gehad en hy sy enige gebore seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie. Broeders, kom ons besluit om iemand te wees vir mense wat in nood en wat in smart is. En dan sê die woord van die Here Jesus het hom beveel om op te staan. En broeders, die Here Jesus het geen verskonings van hierdie man aanvaar nie. Hy praat met hierdie man se innerlike man en hy sê vir hom, staan op, neem jou bed op en loop. Hierdie man moes 'n wilsbesluit neem. Die Here het nie sy bed opgeneem en vir hom gedra nie. Die Here het vir hom gesê, staan jy op en neem jou bed op en loop. Daar's sekere dinge wat die Here doen, maar daar is sekere dinge wat ons moet doen. En partykeer laat ons na om die dinge te doen wat ons moet doen, en dan kan die Here ook nie sy deel in ons lewe doen nie. Dit is so belangrik. Neem jou bed op. Ek wil sê dat hierdie man se bed was meer as net 'n bed. Dit was 'n houding en 'n gesindheid wat hy gehad het. Sy hele wêreld het verklein tot die grootte van 'n bed. Al wat hy raak gesien het, was hierdie klomp mense wat altyd voor hom ingegaan het. En ek glo dit het by hom bitterheid en ontevredenheid en ongelukkigheid geskep. Die bad se naam is Bethesda, wat beteken plek van genade. En broeders, dit is vir my vanmôre so illustratief van die genade van God. Die Bybel sê, op 'n stadium het 'n engel gekom en die engel het daai water geroer. En dan het die wat ingegaan het, gesond geword by die roering van die water. Maar ek dank die Here vanmôre, meer as 2000 jaar gelede, het die Here Jesus gekom en hy die water geroer op Golgotha, halleluja. En nou kan ons sê, deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Deur sy wonde en sy lyding aan die kruis het daar vir ons redding gekom. Maar ek wil vanmôre sê, die Here wil hê dat die kerk nie 'n sosiale klap sal wees nie, maar dat die kerk 'n Bethesda sal wees, 'n plek waar die water van die Here sal roer, 'n plek waar mense sal kom en 'n ervaring met God sal hê. En mag die Here gee dat ons gemeente in elke opsig 'n Bethesda sal wees, waar mense genesing sal ontvang, nie net uiterlik nie, maar ook innerlike genesing sal ontvang. Die kerk van die Here moet eintlik die uiterste verwysing wees. Vroeger jare was dit so gewees, dan is mense verslaaf aan drank, hulle is verslaaf aan alle dinge, dan sê mense later, hoorie, ons gee nou moed op vir daai ou, van daai ou na die apostolies toe, laat hulle vir hom bid. Wat 'n wonderlike getuigskrif. Van daai dronklap na die apostolies toe, hulle sê vir hom wat hy sal regkom. En ek dank die Here, daar was baie tye gewees wat mense dronk in die kerk uitgekom het, maar hulle is nugter uit die kerk uit, omdat die Here hulle aangeraak het. En ek wil sê, mag die Here gee dat die Bethesda, die water so sal roer, dat mense nie weer dieselfde hier sal uitgaan as wat hulle ingekom het nie. En dan wil ek ook sê, ek glo, 'n kerk moet 'n hospitaal wees vir sondaars, nie 'n vertoonkas vir heiliges nie. Ons is nie hier om mekaar te kom meet om te kyk, ek is daarom beter as daai broer, as daai suster, want broer en suster, geestelike hoogmoed is een van die lelikste dinge wat daar is, dat jy kan dink jy's beter as jou broer en jy's beter as jou suster. Ek wil sê, die Here is nie 'n aannemer van die persoon nie, voor God is ons almal gelyk. Ek wil vanmôre sê, nie net die kerk moet 'n Bethesda wees nie, maar elkeen van ons
moet ook 'n Bethesda wees. Ek wil vanmôre sê die woord van die Here sê, as julle in my kan glo, soos die skrif sê, sal daar strome van lewende water uit julle binneste uitvloei. Halleluja. Wanneer mense by my kom, moet hulle bewus wees, ek was in aanraking met die lewende God. Halleluja. Hulle moet daai roering kan ervaar wanneer hulle in my teenwoordigheid kom. Halleluja. Hy is nog die lewende en die onveranderlike God van die eeue. Amen. Daar is so baie mense vandag, miljoene oor die aarde, wat nog sê, Here, ek het niemand. Maar weet jy wat vir my so wonderlik is, die Here loop daai tyd, loop hy na die skrootwerf van Jerusalem, want daar was al die lammes, al die krepeles, al die blindes, hy besoek die skrootwerf, en hy gaan maak daai man gesond. Halleluja. Ek wil vanmôre sê, die Here stap nie verby die lydende mense nie. Hy stap nie verby hulle wat in smart en ellende gedompel is nie. Hy gaan staan by hulle stil en hy doen 'n wonderwerk. En wat vir my wonderlik is, hierdie man, en toe hy klaar genees was, toe hy by die tempel kom, toe sê hy, dit is Jesus wat my gesond gemaak het. Met ander woorde, hy het 'n getuienis gehad. Die oomblik wanneer die Here jou aanraak, gee hy vir jou 'n getuie. Voordat ek vanmôre gaan bid vir wonderwerke in mense se lewens, want ek glo vanmôre met my hele hart, die Here wil vanmôre mense se omstandighede verander en hy wil wonderwerke doen. Want ek vra dat Anna net moet vinnig kom getuig wat die Here vir haar skoonseun gedoen het 'n tyd gelede toe hy 'n baie ernstige hartprobleem gehad het. Ja, ek het seker of almal gesê, ek het Februarie maand afgevlieg, my skoonseun moes hartkleppe vervang het en dit was 'n groot operasie. 3 maande later toe het hy nog steeds met IV's in sy hart geloop. Omdat sy hartritme uit was daar toe hulle kyk reg te maak met 'n skop, toe kom hulle agter daar's 'n vergroeisel agter sy hart. En ek het teruggekom want ek het nog 'n man en allerlei goed hierdie kant wat versorg moet word. En ek was 'n maand terug, toe sê hulle vir my, ja, ek moet dringend teruggaan, hy moet nou geopereer word. Die vergroeisel is so groot soos sy pinkie en dit moet verwyder word. Ek het op 'n vliegtuig geklim, intussen die 2 spesialiste met mekaar gekonfedereer. En die een spesialist het gesê, ons moet dadelik opereer. En die ander het gesê, die ouer een, 'n kind van God, hy het gesê, hy voel in sy hart, ons moet miskien vir die pasiënt 2 weke gee. En intussen het ek geland, ek het nie geweet van die verwikkelinge nie, en hy is by die lughawe, hy sê vir my, ek sê nou wat soek jy hier, hy sê nee, ek het 2 weke. Toe sê ek ja, en intussen op die vliegtuig het die Here vir my 'n droom gegee. Hy het vir my gesê, ek moet my skoonseun gaan salf. Die olie moet oor sy baard afloop, en ons moet nagmaal hou. En ek het ingegaan en ek het vir hom gesê, so die aand geslaap en die Here het weer vir my 'n droom gegee en hy het vir my gewys, as daar enige iets is wat ons blokkeer dat die Here kan werk, moet ons daarvan ontslaa raak. Die maandagoggend toe sê ek vir hom, julle, die Here het vir my gewys, voor ons enige iets nou doen, gaan na jou binnekamer toe en gaan maak reg met die Here. En ons het na ons kamer toe gaan gebid. Die Here het vir ons gewys wat is daar en ons het teruggekom, ek het hom gesalf. Die Here het woorde in my mond gelê, ek het dit nie uit myself gedoen nie, ek was net gehoorsaam. Ons het nagmaal gehou vir 14 dae lank. Elke dag het ons genesing gevat in Jesus se naam. Die oggend voor hy ingaan vir die 2 weke verby is, toe die 2 spesialiste besluit, nee, vandag is die groot dag. Die een het vir die ander een gesê, ek gaan self die scan doen, want jy wou ons nie laat sien, hierdie ding gaan nou 2 keer so groot wees. En ja, terwyl hy die scan doen, toe roep my dogter, toe sê hy vir, wat het gebeur? En sy sê, wat? Hy sê, kyk hierdie scan, is niks meer nie. En sy spring op en af en sy sê, it's a miracle, it's a miracle. Hy sê, whatever. In elk geval, en hy roep toe nou die volgende dokter in, en die dokter kyk hom so, en die dokter lag. Hy sê, ja, ek weet wat daar gebeur het. En my skoonseun sê, hy sê vir hom, ja, kom ons sit jou hartritme reg, want jou hartritme moet ook nou reg gedoen word. En hy lê daar so, en hy doen die EKG, en hy doen weer 'n EKG, en hy sê, ag nee, want jou hartritme is ook reg.
En daarom wil ek sê, die Here het hom genees. Ons het nagmaal gehou na die tyd, want ek glo daar is krag in nagmaal. Jy vat genesing in daai. En vandag as hy na die spesialis toe gaan vir 'n check-up, dan sê die spesialis vir hom, I don't want to touch you, you're a freak. Dan sê hy, ja, ek is 'n Jesus freak. Halleluja, hy doen nog wonderwerke, prys sy naam, hy het nog nie verander. He's the very same Jesus, the wonder-working Jesus. Oh, praise his name. He's just the same, the very same Jesus. Kom ons staan in die teenwoordigheid van die Here.